Ons het saam met die res van die ringsgemeentes in Wonderboom besluit om elke dag om 12:00 die kerkklok van Overkruin gemeente te lei. Die doel daarvan is om jou daaraan te herinner om iewester deur die loop van die dag of 12:00 as jy wil, saam met ons vir baie spesifieke sake te bid. Ek maak die video aan die een kant om jou daaraan te herinner om saam met ons te bid. En aan die ander kant maak ek die video om iets op 'n baie persoonlike vlak met jou te deel wat ek gister beleef het toe die kerkklok lui. Ek moet eerlik sê, ek het gister vir die eerste keer in my lewe regtig stil gesit en geluister na 'n kerkklok wat lui en meer spesifiek na Overkruin gemeente se kerkklok wat lui. En ek moet sê dat ek aan die een kant aangegryp was deur hoe baie mooi die kerkklok klink wanneer dit lui. Ek bedoel, wanneer 'n mens op Sondag op pad kerk toe is of besig is met dinge by die kerk of met mense staan en gesels by die kerk, doen 'n mens mos nou nie regtig moeite om te luister na die kerkklok nie. En ek was regtig aangegryp deur hoe mooi ons gemeente se kerkklok klink wanneer dit lui. Aan die ander kant moet ek ook vir jou baie eerlik sê dat ek gister toe die kerkklok lui absoluut oorweldig was deur verlies, deur verliese. Ek is seker dat elkeen van ons op een of ander manier iets kan sê oor die verliese wat ons beleef in hierdie tyd van inperking en dit wat ons ervaar in hierdie tyd met COVID-19. Een van die verliese wat ek met jou wil deel, wat ek gister beleef het, was die verlies aan fisiese teenwoordigheid as 'n geloofsgemeenskap. Ek mis dit regtig om saam as 'n gemeente, 'n geloofsgemeenskap, kinders van die Here, op 'n sonoggend by mekaar te wees en die Here te loof en prys met die orrel of sonnaane saam met Jakele buis te speel en die Here se naam groot te maak en ook rondom God se woord saam te wees. Ek beleef die verlies aan fisiese teenwoordigheid wat ons nie in hierdie tyd as 'n geloofsgemeenskap kan hê nie. Ek het daarom goed gedink om sommige vanoggend met jou, as jy iets rondom verliese beleef, net Psalm 23 te deel. En is my gebed vir jou op 'n besondere manier dat jy dit net weer vanoggend sal hoor, dat die Here jou en my herder is. Ek lees vir ons Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teenstanders my toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente vandaan. Dis my gebed vir jou en my, dat ons vandag net op 'n besondere manier daaraan herinner sal word, dat die Here jou en my herder is. Luister uit vir die kerkklok wat 12:00 lui en bid saam met ons. Mag jy 'n lieflike dag hê.